En dan praat spesifiek vanoggend oor om op te stap saam met God. Wanneer ek en jy op pad saam met die Here stap, dan kry ons die voorreg van God in ons lewens. En dit is presies wat hierdie liedjie gesê het vanoggend. Wie wat op die Here wag, gee nuwe krag, kry nuwe krag. As jy alleen voel vanoggend, God is by jou. Jy is nie alleen nie. As jy moeg is vanoggend, leun op sy skouer vanoggend. Gaan sit op sy skoot vanoggend en hy gee nuwe krag. Sien, die Here is vanoggend die antwoord op my en jou se probleme wat ons mense het. En my preek se opskrif is Wolk Hoofkaart. Loop saam met God. En ek wil vir jou vanoggend twee of drie maniere wys hoe mense ons as mens aan die Here loop, wanneer dit ons pas en hoe dit ons pas. En dis vir ons baie keer in die volheid van God kan ervaar in ons lewens. En dan gaan ek vir julle ook verse skryf en gelees wat geskryf is in die woord van God van man van manne wat saam met God geloop het, wat die wil van God gedoen het en wat die vrugte gebring het van die heerlikheid van God om gehoorsaam te wees aan die woord van God en aan God en aan die stem van God. Ons wil graag die stem van die Here hoor in ons lewens, maar ons prys om te betaal is om saam met die God 'n pad te loop. Nie my wil nie, maar U wil, Here. Die eerste punt wat ek op jou wys is, wanneer ons woud en ons baie mooi voels en riviere en berge en bome en al die goed in hierdie woud. En wanneer ek en jy begin loop deur hierdie woud, saam met iemand wat ek nie ken nie, dan loop ek deur hierdie woud om net deur hierdie woud te kom om by my punt B uit te kom van punt A na punt B. Want daar is nie verhouding en ons sien niks raak nie. Ons waardeer niks van die natuur wat God vir ons gegee het. Maar wanneer ek sal met iemand stap wat ek 'n verhouding het en ons loop deur hierdie pad, net ons kus ons soos ons vra om nie te kom saam met my oor die internet en die kamera. Jason, ons dank is wat ons stap en jy gaan my hand vast op die. Maar wanneer jy saam met iemand stap wat jy raar lief is voor en die verhouding het en jy loop deur hierdie pad en jy gaan van op die baan op die beer en jy loop, dan kyk jy en jy sien al hierdie mooi gedraag en jy begin met mekaar deel om dit. Jy sê vir jou iets te keer die mooi waterval wat die Here vir ons gemaak het en kyk hoe vol die water en jy wonder hoeveel waterval per sekonde daar so en jy gesels en jy praat jou hart uit en jy sê ja, dit is ek gaan weer 'n moeilike tyd jou noem. Weet by die werk is dit nie so lekker nie en hy bemoedig jou en jy begin gesels, met mekaar te gesels en te bemoedig. En jy sien al die mooi goed van die natuur raak wat hierdie pad loop, want daar's 'n verhouding tussen jou en die persoon. So jy lê regtig goed uit wat jy deel met mekaar wat op jou harte is. En jy sien die mooi raak waardeur jy loop. Spesifieke man en vrou. Stop bietjie by hierdie ding. Jy stik hierdie klip met die water om uit te spoel. Wie was al in die laafvlakte wat hulle daardeur geloop het?
stop julle by 'n plek en sê julle, "Wow, hoe jy dit is." En julle deel en julle praat hoe dit gebeur, hoe dit kyk hierdie watervol en hierdie klippe uitgespoel en al die goed. So daar's 'n geselsie, daar's 'n kommunikasie tussen mekaar. En dis wat God wat doen is. En dis wat God vir my en jou het in ons lewens. Om te loop so met God hoop of God is om met God te praat. Is nie net om te loop en net bly stil en God is net daar en daar's nie 'n verhouding nie en jy vertrou nie vir op die Here nie en jy praat nie met God nie. En die liefde wat ons net gesien het, het hulle baie goed gesê. En sê Moses, leen op God, as jy leer voel, vertrou op God. Wanneer jy lekker voel nie, praat met God. Jy sien, dit is 'n verhouding tussen my en jou en God. Daar moet 'n verhouding wees, daar moet kommunikasie wees. To walk with God, moet daar kommunikasie wees. Dis in jou God. En ek vir jou 'n paar goed lees en ek weet ons moet vandag hierdie goed vat. En ons moet verstaan to walk with God is to pay a price. Om God se vloeiing te ervaar in ons lewens, om sy stem te hoor, kos 'n prys. En ons moet kyk na Genesis. Genesis 6 vers 9. Hy sê, dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige. Die Noag was regverdig. Die pad wat hy geloop het, saam met God en God se oor, was Noag regverdige mens. Hulle dit wat hy gesê en gedoen het en die verhouding wat hy met God gehad het was 'n regverdige verhouding wat God beskryf het. Hy sê dit is die geskiedenis van Noag. Noag was 'n regverdige, opregte man. 'n Goeie verhouding met God. 'n Goeie verhouding met God. Opregte man onder sy teen genote. Met ander woorde was dit nie een so regverdig wat saam met God geloop het soos Noag op daai tydstip van die lewe nie. Het God praat nie. Dis God wat dit sê. Noag het met God gewandel. Jy sien wanneer ek en jy met God wandel en ons is opreg en ons wandel opreg met God en ons doen die wil van God, dan kom God en hy sê, jy is 'n regverdige persoon. Noag was regverdig net saam met God te wandel. Om saam met God te wandel, bedoel dit, jy moet minder van jouself wees en meer van God wees. Kyk ons nog die volgende ene. Genesis 5 vers 22. En Enoch het na die geboorte van Methuselah gewag dat sy naam al is nog 300 jaar met God gewandel. 300 jaar. Mense, ek sê vir jou vandag kan die mense nie eens 'n jaar saam met God wandel nie. Want dit is te moeilik. Dit kos te veel. Die prys is te groot om te betaal. Ek het te veel ander dinge om te doen as om te wandel saam met God. Ek het te veel ander goed waar ek mee besig is om te wandel saam met God. En ek sê nie ons moet niks anders doen nie. Maar ons kan nie God een kant toe sit en ons tyd spandeer op alles anders en nie met God nie. Om te wandel met iemand is ek vertrou die persoon elke mense komt en hy maak ook deel van my lewe. God moet deel van ons lewens wees en dit is hoekom God sê hulle was
hulle fokuspunt was God. Hulle verhouding met God. Hulle tyd wat hulle saam met die Here Jesus spandeer het. Ons kan vandag nie eens 'n uur of twee konsentreer om ons woord te lees of saam te bid of hierdie goed te doen nie, want dis te veel en dis te meer. Daar's nie tyd vir nie. Ons het nie tyd vir nie. Ons kon nie verstaan nie, daar's nie tyd nie. Daar's net 24 uur in 'n dag. Hier is die 10% van die tyd wat aan my. So jy moet 24 ure 'n dag aan God toewy. Want ons wy dit aan die TV. Ons sit maklik 2 ure voor die TV en kyk wat ons goed. En hy sê 300 jaar met God gewandel en hy het sy seën en dogter gehad. So was dan al die dae van Henog 365 jaar en Henog het met God gewandel. 365 dae het Henog met God gewandel. En hy was daar nie meer, want God het hom weggeneem. Sien wanneer ek en jy verhouding met God het, dan kom God weer met sy heerlikheid en hy vat ons. Henog het was nie meer daar nie, Henog het net opgevaar, saam met God. Maar ek en jy gaan opvaar wanneer die Here Jesus kom, en hy kom en hy blaas die trompet en dan ek en jy opvaar, saam met hom in die hemel. Maar ons sal nie verhouding hê om dit te regverdig. Ons moet 'n pad loop saam met God. God moet ons eerste prioriteit wees in ons lewens. Micha. Micha 6 vers 8. Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat God is. En wat vra die Here van jou anders as om reg te doen en liefde te bedag en onmoedig te wandel met God. Hy het jou bekend gemaak, o mens, wat God is. Met ander woorde, hy het aan jou bekend gemaak dit wat God is in die oog van God. En dit is om te wandel saam met God. Want wanneer ek en jy saam met God wandel, dan begin ons die goeie goed raak sien wat God in ons lewens wil hê en God in ons lewens doen. Maar as ons in die wêreld wandel en ons eie wil, dan begin ons die dinge doen van hierdie wêreld, dan begin ons die goedheid van God ervaar en sien in ons lewens. As ons, hy sê, die Here vir jou en jou anders as om reg te doen en liefde bedrag en onmoedig te wandel met jou God. Te wandel met jou God. Amos 3 vers 10. En hier kom hy weer wat hy in die begin gesê het van wanneer jy wandel en jy mis in verhouding met mekaar nie, sal twee met mekaar wandel tensy hulle eers afgespreek het. Sal twee met hulle met mekaar wandel, sal jy met iemand wandel wat jy nie verhouding eintlik het nie, of jy nie net 'n vreemde ou kry langs die pad en sê hoor, kom stap saam met my bietjie, kom wandel saam met my bietjie. Nee, daar's 'n verhouding. Ek meen, as jy in die boekie sit of in die stoor sit en God praat met jou en hy sê jy wil nie gaan bid vir daai ou en dan en jy ken hom nie, hy sê maar jy ken hom nie, sê kom met hom bid vir hom. Nou hoe sal jy weet wat om met hom? Hoe sal jy nie saam met hom in 'n kar kom en Johannes moet ry? Maar wanneer jy 'n verhouding met iemand het, dan sal jy saam met hom in die kar kom en jy sal saam in die pad en jy kan ry na jou huis. Want daar is verhouding tussen julle, daar is vertroue tussen julle. Julle kan met mekaar
draai net aan en aan en het om en het om en dan denk ek in myself, God is nog daar, nie dat jy nie God voel nie, maar doen God nog wonderwerke deesdae om hier te aarde wat so vol sonde is. Wat sê die woord van God? Sê wanneer ek in my sonde God op God wandel, dan geef my nou die antwoord wat sê hy. God is gister, vandag en vir ewig dieselfde. Met ander woorde, as God gister wonderwerk gedoen het, gaan hy vandag wonderwerk doen, sal hy vir ewig wonderwerk doen. Hy is nie, kan nie teen sy eie woord gaan nie. Hy is dieselfde God wat laat het en die dood nie opgewek het. Hy is dieselfde God wat jou situasie kan verander waar jy in is, as ek en jy begin die pad wandel en die weg wat God leer en beloof, dit volle, nie halfvaardig nie, dit volle, dit wat vir my nou geroep het, kan in wandel dit as die Heer weet wat het my toevertrouw met die God. So ek gaan net jou loop in hierdie omstandighede. Ek gaan saam met jou wees, en waarom jy my in lei, daar sal ek wees, daar sal ek gaan. Dan moet die verhouding wees, om een pad te loop met iemand. Gelaties. Gelaties 2:20. Ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer, maar Christus leef in my. En hierdie vers is so powerful, so awesome, en hy sê precies wat God van jou en van my sê. Hy sê, ek is met Christus gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Met andere ek, die dag wat ek my hart vir die Here gee, dan leef ek nie meer vir myself nie, maar ek leef vir God. Want Christus, Jesus Christus, het die Heilige Gees vir my gegee om in my te leef, soos het enige woord, sodat ons saam met God kan wandel. Die weg wat God vir my en jou voorberei het. God se wil in my en jou lewe, sodat ons dit kan volhard tot met die einde toe, en die halfpad moeg raak, en omdraai, en afval, en wegraak, en al hierdie tipe goed. En wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God, wat my lief gehad het, en homself vir my oorgegee het. Ek leef nie meer vir myself. Ek leef vir Jesus Christus, die Seun van God, wat my lief gehad het, wat sy lewe vir my gegee het, sodat ek saam met hom, dat hy in my, deur die Gees van God, dat ons dan kan saamwandel in die teenwoordigheid van God. Hoor jy wat ek sê? Sodat ek saam met Jesus Christus deur die Heilige Gees kan wandel in die teenwoordigheid van die Allerhoogste God, wat my en jou gemaak het, wat 'n plan vir my en jou het. So wanneer ek toelaat dat hierdie dinge gebeur in my lewe, gelei word deur die Seun van God, die Heilige Gees wat in my is, en saam met God wandel, dan kan ons hier goed begin het lei, Here, as ek oorgaan, is die daar, en dan my op. Wanneer ek eensam, Here, is die daar, ek kan nie meer eensam wees, want U is altyd met my. Matteus 7:13-14. En hier is die belangrikste vers vir my, amper in die hele Bybel. Sien, want ek en jy vir hulle in die Heer Jesus sê, want ek en jy moet nie staan. Hy sê, gaan in, deur die nou poort. Want breed is die poort en wyd is die pad, wat na die verderf lei. En daar is baie pad, wat daar weer ingaan.
want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei en daar is min wat dit vind. Ek wil vir jou vanoggend sê en vir my sal sê, as ek en jy nie saam met die Here wandel nie, as ek en jy nie God deel maak van ons lewens nie, as ons nie toelaat dat God ons aan vashou en ons lei nie en ons wysheid gee, en as ons nie toelaat omdat dit wat God vir ons geroep het te laat lei en die roep wat hy vir ons het nie, die pad is smal na die heerlikheid van God. En ek en jy kan nie sonder God deur die woord te gaan deur Jesus Christus die Heilige Gees, en daar is nie 'n manier wat ek en jy deur kan gaan. Ons stieke toe wat deur te gaan is die steenkool wat God vir ons gegee het, sy weldaad. Weldaad, ek het jou in jou naam geroep. Ek sien hy staan by die poorte, en wanneer hy aankom, dan sê hy die engel, hy sê, laat hom inkom. Hy het gemaak, ek ken hom by sy naam, laat hom inkom. Laat hom inkom. Maar wanneer hy daar kom, en jy het jou naam is nie geskryf in die boek van die lewe nie, en dit is nie die pad geloop saam met God nie, want die pad moet ons loop saam met die Here. En ja, ons gaan ons val, ons gaan ons tyd doen, maar dit is dat ek hier moet opstaan en ons hand wat is die Heere, weet wat, my my vergeef wat ek gedoen het, maar my my. En wanneer ons by die poort kom, dan sê die Heere Jesus, hy sê, wat kom inkom, ek ken hom. Ek het by sy naam geroep. Sy naam is geskryf in die boek van die lewe. Sy naam is geskryf in die boek van die lewe. So wat op pad gaan ek en jy loop? Hoe breed is my en jou pad? Wat gaan ons antwoord vir God die Vader? Jy het ek op pad saam met jou geloop? Het ek geluister in jou stem? Het ek jou wil gedoen vir my eie wil en my eie wil gewerk? Het ek gedoen wat ek wil, wanneer ek wil, hoe ek wil, wanneer ek jou stem gehoor het, toe na by jou was, Here, was ek gehoorsaam aan jou stem? Of het ek nog steeds gesê, maar ek wil jou, ek hoor jou, maar ek gaan dit nie doen? Jy sien om 'n pad te loop, saam met God. En enige deur te bereik, is nie maklik nie. Mense, is nie maklik nie. Dit is wat commitment van my en jou af. Dit is nie so makkelijk om sê, daar vir die Here gegee, en as ek weer geboor, dit is die begin van jou journey saam met God. Dit is die beginpunt van my lewe saam met God. Die pad saam met God. Daar gaan al baie obstakels kom in ons lewens, maar as ek en jy nie God se hand het, wanneer ons nie in God se teenwoordigheid is nie, as ons nie God se hand vashou nie, dan is die kans dat ons gaan afval en wegval en afdwaal soveel meer groter. Want dis hoe die vers sê, die pad na die hemel is smal, na die poort is smal en nou, en min mense vind dit. Maar die pad na die verderf is breed en baie mense vind dit. En ek wil volgend vir jou vraag van myself, op wat ek wil sê in jy? Wie hou my hand vas? Ek wees my en jou vertrouwe vanoggend. Sal met wie lag ek vanoggend en loop weer in die mooi terras met die waterval en die blomme en die diere en goedes, en ek wil met God volgend om te sê, Heere, weet jy wat ek so opgewonde,
opgewonde. Ek is so dit wat ek sien, dit wat jy gemaak het, Here, vir my. Ek is so bevoorreg. Ek deel my hart met die Here Jesus vanoggend. Sien hoe vlieg jy in jou hart vanoggend. Met wie loop jy in jou hart vanoggend? Wie se hand hou ons vanoggend vas? Op wie vertrou ons? En as jy teen die week sien en hoor en die mense bel by jou, sê maar hulle gaan weer moeilike tye en hierdie ding en daai ding en dan dink ek myself net voor, ons kan niks meer doen nie. Kom terug na Jesus. Ons kan saam met jou bid, maar as jou keuse, kom na die Here toe. Hy sê nie wat moeg en honger en bos is, kom na my toe. Na God toe. So dat jy die ewige lewe kan gee en die lewende water kan drink, so jy nooit weer dors of honger kan word nie, maar net ek Jesus Christus kan jou gee, wanneer ek jy ek en jy pad saam met God loop, wanneer ons God se hand vashou, en sê Here, lei my. Lei my na waters van Christus, wat die lewe gee, die ewige lewe. So vanoggend, ek sluit af vanoggend, wil ek jou vra. Wat is ek en jy? Wat is hand in ons vas? Wie volg ons vanoggend? Wie deel ons ons lewe mee? Ons blydskap? Ons is ons opgewonde vanoggend saam met God? Of met wie is ons vanoggend opgewonde? Saam met wie? En as net een antwoord, wie is vanoggend opgewonde? Oor God die Vader. Vanoggend sy stem te hoor. En as baie verse wat ek nog nooit gelees het, wat die Here praat en hy saam met hom 'n pad geloop en hy het soveel jaar geword. En hy was so regverdig en skoon dat hy saam met my 'n pad geloop. Die Bybel is vol van dit. Wat sê ons vanoggend van jou en my? Nou by ons met ons naam en sê, maar hy is regverdig op my. So wil jy ons nog die kiesie maak, as ons nie regtig op die pad is wat God ons wil hê nie, kom ons maak 'n besluit van God, om te sê, Jesus, ek kies om die hand vas te hou. Ek kies om saam met U 'n pad te loop. Pad om U nie te wil hê nie, maar een pad om die wil te doen. Sien, ons nie met die pad loop, so met God, om te sien, Heere, wat so kom nie, en nie wat hy is, ek so kom nie mekaar, ek so kom nie dit, ek so dit, ek so begroot bang met die weg, en bang met rekening, ek so dit, nie, pad is om te sien, Heere, vir die wil te doen. Ek wil doen wat hy vir my sien. En die ander gaan sal ry. Die ander gaan van sal vir Matteus 6:33 is, kom hy sê, so is die koninkryk van God en sy geregtigheid, en hy sal al die ander gaan vir jou bygee. So jy hoef nie die ander gaan te soek, jy soek God. Soek God.